Goeienaand vriende, hartlik welkom by ons Sabbat-opening vanaand. Voordat ons begin, kom met ons buig ons hoofde. Ons dierbare Vader, ons sê vir U bedankie Here dat U ons weer eens deur hierdie week gedra het, behoed en bewaar het. Here, ons dankie vir U groot liefde wat U vir elkeen van ons het, Here, al is ons ook sondaars. Here, vanaand wil ek vra Here dat U met my sal wees waar ek in 'n kort boodskap die Heilige Gees sal probeer verduidelik, Here, aan elke toehoorder. Here, mag my gedagtes ook helder wees. Ek vra hierdie dinge, Here, nie omdat ek het verdien nie, maar alleen uit enkele genade. Amen. Vriende, my tema vanaand is die vuur van die Heilige Gees. Wanneer ons in die bosveld langs 'n netterende vuur sit waarvan die vlamme die hoogte inskiet, dan besef ons nie die gevare wat rondom ons is. Ons hoor geen geluide nie, ons sien nie die donkerte van die nag nie. Maar wanneer ons vind dat daardie vuurtjie al hoe kleiner raak, dan word ons bewus van naggeluide, ons word bewus van dieregeluide onder ons. En ons begin besef dat daar 'n moontlike gevaar is van rondloper, leeu's, olifante en ander gediertes hier rondom ons. En slegs iemand wat langs 'n bosveldvuur al gesit het, waar daardie vuur besig is om dood te gaan, sal vir u kan sê dat wanneer daardie vuur doodgaan, dan word die nag al hoe donkerder. Dit word al hoe kouer om daardie vuur en die gevaar raak al hoe groter om daardie vuurtjie. En dit is presies wat gebeur in ons geestelike lewe. Wanneer ons in die Heilige Gees wandel en die vuur brand sterk in ons, dan besef ons nie van die gevare wat rondom ons is nie. Ons is salig bewus daarvan. Maar wanneer ons wandel met God al hoe flouer raak, dan begin daar gevare rondom ons plaasvind. Daar begin vure rondom ons plaasvind. Nou waar kry ons die vure in die Bybel? 'n paar voorbeelde is soos in Hebreërs gee die skrywer vir ons en sê vir ons dat God is soos 'n verterende vuur. In die Ou Testament het ons 2 voorbeelde van die brandende bos en ook van die vuurkolom. Maar die offerande was ook baie belangrik geweest, want hierdie vuur het ook die mense nader aan God gebring. Want God het ook volgens Levitikus die ewige vuur daar aangesit. In die Nuwe Testament kom Johannes die Doper in Matteus 3 vers 11 en hy sê vir ons dat Jesus gaan kom en hy gaan julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Maar het is belangrik dat ek en u ook moet besef dat daar lewensgevaarlike vure rondom ons brand. Vure wat seermaak. Daar is lewensgevaarlike vure wat rondom ons brand, wat geweld aanblaas, wat liefdeloosheid veroorsaak, wat ongeloof veroorsaak. En hierdie vure wat om ons brand, kan nie bereken word nie. Want hierdie vure maak seer. Hoe nader ons aan daardie vuur sit, hoe seerder gaan ons brand. Want hierdie vure gee nie dit hitte af nie. Hierdie vure maak seer. Dit maak seer sodat ons nie meer liefde in ons lewens het nie. Dit maak seer dat daar geweld in ons lewens is. Dit maak seer dat ons omring is van ongeloof. En daarom nooi God ons uit. En hy sê vir ons, kom sit langs die ewige vuur. Kom sit hierso langs
die vuur van die Heilige Gees. Want hierdie vuur gee ook hitte af. Hierdie vuur is ook warm. Maar God sê vanaand vir ons, dat hierdie vuur maak nie seer nie. Hierdie vuur brand nie. Hierdie vuur omring ons van liefde, en dit louter ons, en dit beskerm ons, en dit gee vir ons vrede. So wanneer u weer nuwe stuk hout op daardie vuur gooi wat besig is om dood te gaan, en u blaas dit aan, sodat die vlamme weer kan opskiet, so ook moet u en ek ons lewens oopstel vir die Heilige Gees. Ons moet ons lewens aanwakker, sodat ons ook daardie vuur in ons lewens kan aanwakker. Want dit is belangrik dat u en ek wandel in die vuur van die Heilige Gees. Ek wil vanaand afsluit deur met u 'n teksvers te deel wat uit 2 Timoteus 1 vers 7 kom. En ek lees dit vir u uit die boodskap. En dit lees as volg. Die Heilige Gees wat deur God aan ons gegee is nie lafhartig nie, maar dit is sterk. Hy maak ons ook sterk. Hy gee vir ons liefde vir ander. En hy help ons om nie verkeerde dinge te doen nie. Nou die komponente wat uitstaan daar is dat wanneer ons wandel in die Heilige Gees, dan sal ons sterk wees. Ons gaan nie lafhartig wees nie. Ons sal sterker aan die ander kant uitkom. Dit gee ook vir ons liefde. Liefde net vir onsself nie, ook vir ons medemens. En u en ek kan daardie liefde aan ander mense gaan oordra en hulle vertel van die liefde van Jesus Christus. Maar die belangrikste komponent wat vir my daar uit die teksvers uitkom, is dat die Heilige Gees sal keer dat ek en u nie verkeerde dinge doen nie. Daarom is dit nodig dat ons 'n boekmerk in ons daaglikse lewe plaas. 'n Boekmerk wat sal veroorsaak dat ons om die warm vuur sit van die Heilige Gees. Dat ons omring sal word deur die liefde en die genade van ons Here Jesus Christus. Kom ons buig die hoofde. Ons het dierbare Here, ons sê vir U dankie dat ons deur die eenvoudige voorbeeld, Here, van vuur kan verduidelik hoe U Heilige Gees in ons lewens behoort te kan werk. Here, mag ons dit te harte neem, Here, dat wanneer ons wandel met U flouer word, dat ons gaan seer kry, dat daar 'n brand om ons sal losbars, Here. Mag ons keer, Here, dat dit met elkeen van ons gebeur. Mag ons, Here, van nou af vorentoe daardie boekmerk daagliks in ons lewens plaas, dat ons kan wandel in U voetspore, sodat ons eendag met U verenig kan word. Here, waar ons nou in die aandure gaan rus, mag ons opgewek word met 'n lied in die hart, met die wete, Here, dat ons sal opgaan na U huis van aanbidding. Amen.